Goeiedag almal, ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag Woensdag, die 6de Mei 2026. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrif vir vandag sê: Pala Pala, uitslag, Vrydag gegee. Volle stories is hier. Leierskap in skole. Trump waarsku Iran weer. BKS toedieningssaak in hof. Mercedes-Benz gaan weer V8's gebruik. Spanne se lot word Saterdag bepaal in SA bekerreeks. Die langverwagte uitspraak oor die Pala Pala saak sal hierdie Vrydag gelewer word en verskeie politieke partye en rolspelers hou hulle asems op. Die saak draai om beweringe dat groot bedrae buitelandse valuta by president Cyril Ramaphosa se Pala Pala plaas gesteel is en hoe die situasie daarna hanteer is. Die hof en of relevante liggame moet nou besluit of daar onreëlmatigheid was in die hantering van hierdie geld en of enige wette moontlik oortreers. Hierdie uitspraak kan groot gevolge hê vir die president en sy politieke toekoms. Verskeie politieke partye het reeds hulle standpunte duidelik gemaak. Die African National Congress sê hulle vertrou die regstelsel en wag op die uitspraak. Die DA dring daarop aan dat volle aanspreeklikheid indien nodig vir hierdie oortredings was. Die Economic Freedom Fighters het reeds sterk kritiek uitgelewer en vra vir optredes teen die president. Politieke ontleeders sê die land kan na Vrydag 'n duideliker prentjie hê van wat volgende gaan gebeur. Waarom is dit belangrik vir almal? Die uitspraak kan die president sy geloofwaardigheid beïnvloed, 'n impak hê op die politieke landskap, moontlike verdere ondersoeke of optredes kan beteken. Moontlike verdere ondersoeke of optredes kan kom met verkiesings en politieke spanning wat reeds hoog is. Kyk die hele land nou na hierdie saak. Wat kan volgende gebeur? Na die uitspraak kan verdere regstappe volg, politieke druk kan ophou of die saak kan dalk tot einde kom, afhangend van die bevindings. Alle oë is nou op Vrydag se uitspraak. Dit kan die keerpunt wees in een van Suid-Afrika se mees omstrede politieke sake in onlangse jare. Die onderwyskenners en opvoeders stem saam dat sterk leierskappe by skole groot rol speel in hoe goed leerders sal presteer. Daar word toenemend gesê dat baie skole beter resultate kan behaal as bestuur en leierskap verder ontwikkel en versterk word. Die skoolleiers, soos skoolhoofde en departementshoofde, bepaal die rigting en visie van 'n skool, hoe goed onderwysers ondersteun word en die dissipline en kultuur van die skool. Wanneer leierskap sterk is, sien mens gewoonlik beter akademiese uitslae, meer gemotiveerde onderwysers en 'n positiewe leeromgewing. Sommige van die probleme wat genoem word, sluit in swak bestuur en beplannings, beperkte opleiding vir skoolhoofde, onvoldoende onderwyssteuning en onderwysdepartemente. Hierdie faktore kan 'n direkte invloed hê op leerprestasies van leerlinge. Die kenners stel voor beter opleiding en mentorskap vir skoolleiers, duidelike verantwoordbaarheid en prestasiemetings, meer samewerking tussen skole en gemeenskappe en sterker ondersteuning van die onderwysdepartemente. Sterk leierskap gaan nie net oor bestuur nie, dit gaan oor inspirasie, visie en die vermoë om 'n span te bou wat saamwerk vir sukses. As leierskap verbeter, kan skole op alle vlakke beter presteer, akademies, sportief en ook sosiaal. Die boodskap is duidelik: om onderwys in Suid-Afrika te verbeter, moet ons begin by sterker, beter toegeruste leierskap in alle skole. Die Amerikaanse president Donald Trump het Iran gewaarsku om 'n wyse besluit te neem en die voorgestelde ooreenkomste te aanvaar, anders kan die situasie drasties versleg. Trump het beklemtoon dat onderhandelinge nou in die gang is, maar Iran vinnig sal moet optree. Volgens Trump, Iran moet die ooreenkoms aanvaar, anders kan dinge op 'n ander manier uitspeel. Hy het vroeër ook gewaarsku dat slegte dinge kan gebeur indien daar geen ooreenkomste is nie. In onlangse uitsprake het hy selfs gesê Iran behoort oor te gee, wat wys hoe gespanne hierdie situasie is. Die spanning tussen die VSA en Iran draai hoofsaaklik om Iran se kernprogramme, militêre optrede in die Midde-Ooste en beheer oor belangrike roetes soos die Straat van Hormuz. Daar is tans 'n brose skietstilstand, voortgesette onderhandelinge en militêre druk van beide kante af. Ten spyte van die harde taal is daar tekens dat die gesprekke nog voort kan gaan en dat 'n moontlike ooreenkoms steeds op die tafel gelê is. Trump het self sekere militêre aksies tydelik opgeskort om ruimtes vir onderhandelinge te gee. Wat kan volgende gebeur? As Iran aanvaar, kan spanning verminder en stabiliteit kan terugkeer. As Iran weier, kan konflikte eskaleer en selfs tot militêre optrede lei. Die wêreld kyk nou fyn na hierdie situasie. Iran staan voor 'n kritieke keuse en die uitkoms kan groot gevolge hê vir die hele Midde-Ooste en die hele wêreld se ekonomie. 'n 62-jarige koffiewinkel-eienaar is tragies oorlede nadat 'n kragopwekker na bewering in haar winkel ontplof het. Die voorval het in Geberra plaasgevind en het die plaaslike gemeenskap erg geskok. Volgens voorlopige inligting het 'n kragopwekker vermoedelik binne 'n winkel ontplof. Die ontploffing het ernstige skade aangerig.
Die nooddienste is vinnig na die toneel ontbied. Die eienaar is ongelukkig op die toneel doodverklaar. Die vrou wat 62 jaar oud was die eienaar van hierdie koffiewinkel, 'n bekende geliefde lid van haar gemeenskap en iemand wat sterk bande met haar kliënte gehad het. Gemeenskapslede het hulle hartseer en skok oor haar dood uitgespreek. Owerhede bevestig dat 'n geregtelike doodsondersoek ingestel is en die presiese oorsaak van die ontploffing nog ondersoek moet word. Tegniese kundiges, die toneel en toerusting sal ontleed. Die doel van die ondersoek is om vas te stel wat die ontploffing veroorsaak het en of enige nalatigheid betrokke was. Hoewel niks nog bevestig is nie, kan moontlike oorsake insluit swak ventilasie, brandstoflekke of tegniese foute met die opwekker. Die voorval het groot skok in Canberra veroorsaak met baie inwoners en gereelde klante wat hulle hulde bring aan hierdie oorledene. Die ondersoek duur voort en meer besonderhede sal volg soos owerhede hulle bevindings bekend maak. Die tragiese voorval beklemtoon weer die belangrikheid van veiligheid en behoorlike gebruik van kragopwekkers, veral in geslote ruimtes. Altesaam 125 skole in die tuinroetegebied sal vandag gesluit wees na swaar reën wat die afgelope paar dae die streek getref het. Die sluiting raak skole in George, Knysna en Oudtshoorn. Owerhede sê die besluite is geneem weens oorstromings in sekere gebiede, onveilige paaie vir leerders en onderwysers, moontlike skade aan infrastrukture, die veiligheid van leerders en personeel bly die topprioriteit. Die aanhoudende stortreën het paaie beskadig en ontoeganklik gemaak en sekere gemeenskappe geïsoleer. Nooddienste monitor hierdie situasie noukeurig. Ouers en voogte word aangeraai om op hoogte te bly van amptelike aankondigings, nie kinders na skole te stuur wat reeds gesluit is nie, versigtig te wees op paaie in oorstroomde gebiede. Onderwysowerhede sê skole sal heropen sodra dit veilig is en nadat skole behoorlik geëvalueer is. Meer inligting sal deur skole en departemente gekommunikeer word. Die situasie bly veranderlik en inwoners in die tuinroete word gevra om waaksaam te bly terwyl die reën verder voort sal duur. 'n Stryd oor die toediening vir die enstof teen Back and Close BKI duur voort in die hof met partye wat nou wag op 'n finale uitspraak. Die saak het groot implikasies vir die landboubedryf en veeboere reg oor Suid-Afrika. Die kern van die saak is of enstowwe wyd toegedien moet word om die siekte te beheer en hoe dit handel en uitvoere kan beïnvloed. Sommige rolspelers steun inenting as 'n manier om uitbrekings te beperk, terwyl ander bekommerd is oor die impak van uitvoermarkte. Back and Close is 'n hoogs aansteeklike siekte wat beeste, skape en ander hoefdiere raak. Dit kan vinnig versprei en groot ekonomiese skade vir boere veroorsaak. Die hof hoor tans argumente van regeringsinstansies, landbouorganisasies en ander belanghebbendes. Totdat 'n uitspraak gelewer word, bly die situasie onseker en word boere en die bedryf geraak deur hierdie onduidelikheid. Die hof kan die gebruik van die enstof goedkeur of dit beperk of stop, of riglyne instel oor hoe dit gebruik moet word. Die uitspraak sal 'n belangrike rol speel in hoe Back and Close in die toekoms bestuur kan word en kan groot gevolge hê vir boere, uitvoere en voedselveiligheid vir die hele Suid-Afrika. Suid-Afrika kyk nou na ander lande om sy uitvoerprodukte te verkoop nadat die VSA nuwe tariewe ingestel het wat handel bemoeilik. Die stap het druk geplaas op plaaslike uitvoerders wat nou alternatiewe marke moet oorweeg. Die nuwe tariewe beteken Suid-Afrikaanse produkte word duurder in die VSA, uitvoere kan afneem en plaaslike besighede kan inkomste verloor. Die regering en besighede kyk nou na ander lande in Afrika, Asiatiese markte en dele van die Midde-Ooste. Hierdie streke bied moontlike nuwe geleenthede vir groei vir Suid-Afrikaanse mense. Van die sektore wat geraak kan word, sluit in landbouprodukte, mynbouuitvoere en vervaardigde goedere. Hierdie bedrywe speel 'n groot rol in Suid-Afrika se ekonomie. Die Toyota Cheetahs weet hulle staan voor 'n deurslaggewende naweek wanneer hulle tuis teen die Griekwas gaan kragte meet. Met die kompetisie wat nou op 'n kritieke punt is, kan hierdie wedstryd almal se lot bepaal. Hoekom is die wedstryd so belangrik? Volgens spanbestuure en ontleeders is dit 'n oorwinning is noodsaaklik om in die wedloop te bly. 'n Nederlaag kan hulle kanse ernstig nou en die uitslag kan die ranglys dramaties beïnvloed. Die wedstryd word in Bloemfontein gespeel, wat beteken die Cheetahs het 'n steun van hulle tuiskare en ken die veld en die toestande goed. Dit kan 'n groot verskil maak in so 'n belangrike wedstryd. Die Griekwas gaan nie maklik wees nie. Die Griekwas is bekend vir hulle fisieke spel en die vermoë om groot spanne te verras. Hulle sal beslis nie maklik pad gee nie. Wat staan op die spel? Die wedstryd kan bepaal wie deurdring na die volgende fase, momentum bou vir die res van die seisoen en groot druk op die verloderplaas. Die boodskap is duidelik vir die Toyota Cheetahs. Dis 'n moedwen wedstryd. Alles op die spel wanneer hierdie naweek teen die Griekwas uitgedraf sal word. Mercedes-Benz het aangedui, hulle is oop daarvoor om weer V8 engines in hulle Formule 1 motors te gebruik. Meer dat dit eers rondom 2030 'n werklikheid sal kan word. Wat beteken dit vir Formule 1?
Tans gebruik Formule 1 spanne hybride V6 turbo engines met die fokus op brandstofdoeltreffendheid en tegnologie. Skuif na die V8 kan beteken meer krag en eenvoud, 'n ander klank en ervaring vir die aanhangers, moontlike laer kostes in sekere areas. Hoekom eers in 2030? Volgens Mercedes-Benz, daar is reeds nuwe regulasies wat in 2026 begin het en groot veranderinge wat tyd om te beplan en te implementeer. Die sport wil ook steeds fokus op volhoubaarheid. Die grootste uitdaging bly hoe om kragtige engines te hê, maar steeds omgewingsvriendelik te kan bly. Die voormalige Nieu-Seelandse hoofafrigter, Steve Hansen, het gesê dat die Springbokke wel 'n realistiese kans het om hulle volgende groot toetse teen die All Blacks te kan verloor. Sy opmerking kom terwyl die rugbywêreld reeds begin fokus het op die volgende kragmetings tussen die twee reuse van internasionale rugby. Volgens Hansen sal die All Blacks altyd 'n gevaarlike span bly. Klein foute kan 'n groot verskil maak op toetsvlak, het hy gesê. En momentum speel ook 'n groot rol in sulke wedstryde. Wanneer die Springbokke en die All Blacks mekaar pak, gaan dit oor meer as net punte. Dis 'n stryd van taktiek, krag en mentaliteit, en 'n klein detail kan die uitslag bepaal. Die Bokke se kanse, ten spyte van die waarskuwings, die Springbokke bly een van die sterkste spanne in wêreldrugby. Hulle fisieke spel en verdediging is wêreldklas en hulle het altyd bewys hulle kan groot wedstryde wen. Die Bulle maak gereed vir die volgende groot uitdaging in die VRK wanneer hulle Saterdag teen die Zebras span mekaar gaan pak. Die wedstryd is 'n belangrike deel van die Bulle se aanslag in hierdie kompetisie met elke punt wat nou tel in die wedloop op die punteleer. Die sterspeler Kenyon Moody het verlede maand 'n duisspierbesering opgedoen wat sy fiksheid vir die wedstryd in die weegskaal geplaas het. Hoewel hy deelgeneem het aan spanoefensessies en blykbaar goeie vordering toon, moet sy deelname nog amptelik bevestig word. Die hoofafrigter Johan Ackerman sal eers later besluit of Moody in die wedstrydgroep ingesluit kan word, afhangend van sy fiksheid en mediese terugvoere. Die bestuur wil nie enige risiko's neem met 'n speler wat nog herstel nie, veral in 'n besige wedstrydprogram. Die wedstryd in die laaste ronde van die SA bekerreeks kan bepaal of Boland hulle seisoen op 'n hoë noot sal afsny. Volgens Hawies Fourie weet die span presies wat op die spel is. Hulle het nie nodig om op ander uitslae staat te maak nie, en 'n goeie vertoning kan hulle seisoen red. Hy het beklemtoon dat die fokus eenvoudig is: wen die wedstryd en beheer jou eie lot. Die laaste ronde van die SA beker beteken elke punt is krities. Posisie op die punteleer kan drasties verander en spanne speel vir trots en resultate. Die oostelike provinsie se olifante sal self mik op die seisoen op 'n positiewe noot te eindig en kan maklike verrassing lewer as Boland nie op hulle beste is nie. Wat staan op die spel? Vir die Boland Cavaliers gaan dit oor eindposisie in die reeks, momentum vir die volgende seisoen en die behoud van trots en 'n strawwe kompetisie. Met Hawies Fourie wat sê ons lot is in ons eie hande, weet die Boland Cavaliers presies wat moet gebeur wanneer hulle die oostelike provinsie se olifante pak in 'n alles of niks kragmeting nie. Advertensie van Netwerk 24, teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Dian of Susan by 082 390 339 kontak. Hulle sê voertuigregistrasie namens jou waardig. Ons weerberig vir die streek lyk so: Messina 1828, Polokwane 1019, Lephalale 1222, Mbombela 1127, Mahikeng 515, Pretoria 1017, Johannesburg 715, Ermelo 515, Galagadi 917, Gaborone 1018, Richards Bay 1729, Pietermaritzburg 821, Durban 1428, Port St Johns 1325, Pongola 1728, Maputo 2030, Bethlehem 310, Bloemfontein 310, Allewal Noord 318, Welkom 613, Vryburg 614, Kimberley 511, Appington 717, Prieska 611, Springbok 515, Karasburg 715, Keetmanshoop 816, Mariental 818, Alexanderbaai 1119, Brandvlei 613, Loederitsbaai 1321, Vredendal 1119, Kaapstad 1419, Sutherland 2-7, George 12-16, Richards Bay 14-18, Cabarra 12-18, Grafreinet 3-9, Kapo Gillis 12-18, De Aar 1-8, Multino 1-5, Beaufort Wes 6-12, Oos-London 10-17, Mabalane 20 en 35 grade Celsius in die middag. Ons reënval vooruitsig vir die dag lyk so: in die Weskaap ligte reën in die dele van die kus, Kaapstad area koeler met wolke in die oggend. In die Noord-Kaap gaan meestal droog wees, net plaaslike ligte buie sal moontlik wees. Die Oos-Kaap provinsie verspreide reën en donderbuie sal plaasvind. Die Vrystaat provinsie oggendwolke met moontlike ligte reën sal plaasvind.
plaaslike buie later in die dag. Bloemfontein kan effens reën kry. KwaZulu-Natal nat toestande met donderstorms word verwag. Die hoë kans op reën is reg oor die provinsie. Gauteng provinsie, wolkerig met verspreide ligte reën sal plaasvind. Koeler temperature word ook verwag. In Mpumalanga provinsie, reën en donderstorms is moontlik, veral in die oostelike dele. Limpopo provinsie, plaaslike donderbuie in die middag, maar warm klamptoestande word verwag. Noordwes provinsie, ligte tot matige reën is moontlik, meestal bewolk in al die dele. Die markte vir die dag, die rand verhandel teen R16.67 teenoor Amerikaanse dollar. 'n Australiese dollar kos R11.98, 'n euro verhandel teen R19.50, 'n pond kos R22.58, die yen kos 11 sent, platinum per fyn ons is $1,954, palladium per fyn ons is $1,492, silwer per fyn ons is $72.90, goud per fyn ons is $4,556, Brent olie per vat is $107.93. Gedagte vir die dag. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'n aangename dag en week verder word vir almal toegewens.